Vandag is ons in die laaste deel van die reeks Live on Purpose. Kom ons maak ons harte vandag gereed en vra die Here om ons vir ons iets nuuts te wys en ons iets te leer uit sy woord. Here, dankie dat ons die naam van Jesus kan verklaar oor ons lewens, oor ons dorp, oor ons situasies. En dankie Here dat daar krag is in U naam, dat U die een is wat genees, U is die een wat vryheid en deurbraak gee. En Here Jesus, ons rig ons harte en ons lewens op U vanoggend en ons sien uit met verwagting na die dag dat U gaan terugkom en ons gaan kom haal. Ons sien uit met verwagting na die dag dat U ons gaan beloon vir ons lewens op aarde. En ons is opgewonde, Here, om hierdie lewe te leef op 'n doelgerigte manier vir U heerlikheid, vir U glorie in Jesus naam. Amen. In hierdie reeks sover het ons gekyk na hoe ons doelgerig kan leef met alles wat God ons gegee het. Elke deel van jou lewe is vir God belangrik en hy wil hê dat jy dit nie net moet mors of maar net moet oorleef nie, maar dat jy dit moet inrig vir sy koninkryk. Want jy het net een lewe, jy het net een kans. En dit is sy wil vir jou dat jy die beste sal maak van jou talente, jou gawes, jou finansies, van hoe jy jou liggaam gebruik, die woorde wat jy spreek, selfs jou gedagtes. Dit is vir hom belangrik. En daar is vir ons daagliks geleenthede gegee om goed te doen. Daar is vir ons 'n werk gegee op aarde om te doen vir God, vir sy glorie. En dit is so maklik om vasgevang te raak in hierdie wêreld en net te leef vir die tydelike, vir die hier en nou. Maar wanneer ons lees in die Bybel wat vir ons voorlê in die ewigheid, dan besef ons dat ons op die oordeelsdag rekenskap gaan gee van ons lewens, van elke woord wat ons uiter. Ons sal rekenskap gee van ons dade, ons werke. Ons sal rekenskap gee van wat ons doen met die talente wat God ons gee, die gawes wat hy ons gee, die rykdom wat hy ons gee op aarde. En dit wat ons nou doen hier op aarde sal 'n impak hê op die ewigheid. So dit is sy plan en sy wil vir jou dat jy die wedloop van geloof sal hardloop met doelgerigtheid in elke tree, soos Paulus sê, met jou oë op die wenstreep. En dan vandag gaan ons verder en ons gaan afsluit in hierdie reeks met die gedagte van Jesus se wederkoms, sy terugkoms. Baie opgewonde oor hierdie gedagte. Elkeen van ons leef daagliks met hoop en met 'n verwagting. Dit sou nogals 'n vervelige lewe gewees het as jy nie hoop of verwagting gehad het vir sekere dinge nie. Byvoorbeeld as jy sien op die nuus dat dit gaan reën môre, dan het jy die hoop en die verwagting dat die reën werklik gaan kom, veral as jy boer is. En as jy gesaai het in die saaityd, in die planttyd, dan het jy 'n verwagting dat daar 'n oes gaan wees aan die einde van die jaar. As jy hard gewerk het hierdie jaar op skool, dan het jy verwagting dat jou punte aan die einde van die kwartaal goed gaan wees op jou rapport. Jy het 'n verwagting in jou. As jy geld ergens belê in iets, dan het jy 'n verwagting en 'n hoop dat jy rente gaan verdien. Jy leef elke dag met 'n verwagting. As jy aanlyn iets bestel, iets koop, dan het jy 'n verwagting dat daar 'n pakkie by jou deur gaan opdaag later. Dis goed, ons het nodig om te leef met hoop en met 'n verwagting. God het ons so gemaak. En die heel belangrikste verwagting wat ons in ons moet dra, en wat eintlik elke dag in ons gedagtes moet wees, is die verwagting van Jesus se terugkoms. En die Bybel is duidelik hieroor, is dat Jesus kom terug vir sy kerk, en hy gaan ons kom haal. En dan kom die oordeelsdag. En dan behoort daagliks in ons 'n dringendheid te wees en 'n erns te wees om die terugkoms van Jesus te versnel en so te leef dat hy wanneer hy terugkom, dat hy trots sal wees op wat hy vind, dat hy bly sal wees om ons te sien en wat ons gedoen het hier op aarde. Dan moet daagliks in ons 'n dringendheid wees om sy terugkoms te verwag. En ek wil vir julle hierdie stuk lees uit Matteus 25, dit is die hoofteks vir hierdie boodskap. Matteus 25 van vers 1 tot 13. En dit lees so in die Nuwe Lewende Vertaling. In daardie tyd sal dit met die koninkryk van God gaan, soos met 10 meisies wat met hulle lampe die bruidegom gaan inwag het. 5 van hulle was dwaas, maar die ander 5 was verstandig. Die 5 dwaase meisies het wel hulle lampe saamgeneem, maar geen ekstra olie nie. Die ander 5 daarenteen was verstandig genoeg om, afgesien van hulle lampe, ook nog ekstra olie in houers saam te vat.
Toe die bruidegom lank wegbly het, almal vaak geword en aan die slaap geraak. Dit was al teen middernag toe 'n geroep hulle wakker maak. Hier kom die bruidegom, gaan verwelkom hom. Daarop het al die meisies opgespring en hulle lampe begin regkry. Die dwaases vra toe vir die verstandiges, help ons asseblief met 'n bietjie van julle olie, want ons lampe is aan die doodgaan. Maar die verstandiges het geantwoord, nee, ons kan nie, daar is nie genoeg vir ons almal nie. Gaan koop liewer vir julle by die winkel. Terwyl die onverstandiges weg was om olie te gaan koop, het die bruidegom opgedaag. Die wat gereed was, het saam met hom ingegaan na die bruilofsfees en die deur van die feesvertrek is gesluit. Later kom die ander meisies toe ook en roep van buite af, meneer, maak asseblief vir ons oop. Maar hy het teruggeroep, ek ken julle glad nie. En dan sê Jesus, wees dus altyd wakker en gereed, want julle ken nie die presiese datum of tyd van my koms nie. Jesus praat hier van die kerk, hierdie 10 meisies of maagde, the English Bible uses the word virgins. 10 meisies is die verteenwoordiging van die kerk. En dit is vir my nogal skrikwekkend dat die helfte van hulle nie gereed is vir Jesus se koms nie. Dit is ook duidelik in die Bybel dat ons eendag met Jesus die bruilofmaal gaan geniet. Hy is die bruidegom en ons, die kerk, is die bruid. Skoon gewas, wit aangetrek, suiwer en heilig gemaak deur sy bloed. En as ons gereed is, kan ons by hom ingaan. En dan in die einde van hierdie stuk sê hy, wees dus altyd wakker en gereed, want julle ken nie die presiese datum of tyd van my koms nie. Met ander woorde, sy terugkoms is onverwags en ons moet gereed wees met genoeg olie in ons lampies. Ons moet ons lewens so leef dat ons gereed is as sy koms môre kan, dat sy koms môre kan wees. Here's the first point that you can write down. Live today as if Jesus is coming back tomorrow. Live today, live every day as if Jesus is coming back the next day. Daar behoort in ons hierdie dringendheid te wees vir sy terugkoms. En ons behoort ons lewens hier op aarde te leef en die meeste te maak van elke dag, asof môre die laaste dag is. Asof môre die dag is dat hy ons kom haal. Ek weet nie of julle al ooit die verwagting gehad het op Kersfees om geskenke te ontvang. Ek dink almal van ons het al seker dit beleef. Toe ons klein was, het my ouers vir ons vertel van Sinterklaas. Dit was die Hollandse Kersvader. En Sinterklaas het aangery gekom op 'n wit perd en dan het hy 'n mandjie vol geskenke gelos buite die huis en dan het hy weer vinnig weggery op sy wit perd. En dan het my pa ons heel opgewonde gekry en op 'n stadium het hy gesê, "Kyk, Sinterklaas is buite, kom ons gaan kyk." En dan het ons gehardloop en dan het hy gesê, "Daar gaan Sinterklaas." En dan het ons gekyk en dan sê, "Daar gaan hy op sy wit perd, kan julle hom sien?" En ons kon hom natuurlik nie sien nie, maar ons was so opgewonde geweest, want hier staan 'n mandjie vol geskenke. En dis eintlik 'n prentjie van die tipe opgewondenheid wat ons behoort te hê vir Jesus se terugkoms, want hy kom terug vir sy kerk, hy kom terug vir sy bruid en hy kom met geskenke, hy kom met belonings. Jesus se woorde self in Matteus 16 vers 27, this is in the NIV, it reads, "For the Son of Man is going to come in his Father's glory with his angels, and then he will reward each person according to what they have done." So Jesus is coming back in the glory of his Father to bring rewards, to bring gifts. Here in the last chapter in the Bible, in Revelations 22, verse 12 to 16, again Jesus is speaking on the same topic. He says, "Look, I'm coming soon. My reward is with me, and I will give to each person according to what they have done. I'm the Alpha and the Omega, the first and the last, the beginning and the end. Blessed are those who wash their robes, that they may have the right to the tree of life and may go through the gates into the city. Outside are the dogs, those who practice magic arts, the sexually immoral, the murderers, the idolaters, and everyone who loves and practices falsehood. I, Jesus, have sent my angel to give you this testimony for the churches. I am the root and the offspring of David and the bright morning star." Man, what a description of Jesus. The Bible says here, he says, "I'm coming soon." In other words, it gives a sense of urgency. In other words, he says, live today as if I'm coming back tomorrow. Make the most of your life today, because I'm coming and I've got a reward in my hand. I have gifts that I want to give my children.
And then he says, I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. That's truly who Jesus is. He is the author and the finisher of our faith, the Alpha and the Omega. In him we live and we move and we have our being. And we were made by him and we were made for his pleasure. And life without Jesus just has no meaning. A purposeful life is lived in relationship with Jesus and with an expectation of his coming to fetch us. An expectation to receive the reward that he has for us. Are you expecting today for the Lord's return? Because he is coming back for his church. And he's coming back for his church that is ready for him. The church that has oil in their lamps. The church that is on fire for him. That is the church Jesus is coming back for. En dit is so belangrik dat ons daarom gereed moet wees en dat ons die meeste maak van ons lewens op aarde. Die eerste kerk in die Nuwe Testament het met hierdie verwagting geleef. As jy gaan lees in die Nuwe Testament, dan sal jy sien wat se tipe verwagting hulle gehad het, asof Jesus môre gaan terugkom. Dit is die tipe verwagting waarmee hulle geleef het en dit is eintlik vreemd as jy daaraan dink, want hulle is al 2000 jaar terug oorlede en tog het hulle geleef asof Jesus enige oomblik kan terugkom. Maar dis asof daai verwagting verlore geraak het in ons moderne tyd en mense het miskien lui geword, soos die 5 onverstandige meisies in die gelykenis wat ons gelees het. Mense het lui geword en Christene leef nie meer met 'n vurigheid in hulle harte vir die terugkoms van Jesus nie. 1 Korintiërs 1 vers 7 tot 8 lees: Julle bly ook vol verwagting uitsien na die verskyning van ons Here Jesus Christus. Dit is hy wat julle ook enduit sal laat vasstaan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag dat ons Here Jesus Christus kom nie. So hy sê, julle leef met hierdie verwagting, en dit is vir Jesus se terugkoms, en dit is ook hy wat julle sal laat vasstaan, wat julle standvastig en vurig sal hou, sodat wanneer hy terugkom, dat julle nie beskaamd sal staan nie, dat julle geen aanklag gaan hoef te hoor nie, maar dat julle beloning sal kan ontvang. Leef jy met 'n verwagting dat Jesus gaan terugkom, dat hy enige oomblik kan terugkom, en leef jy vandag asof dit jou laaste dag is? Leef jy dit voluit vir God en vir sy koninkryk, of leef jy maar net om te oorleef? Of leef jy vir die tydelike, vir tydelike plesier en genot en rykdom, welvaart, sukses, volgens die wêreldse standaarde? Nee, die Here Jesus wil in ons 'n dringendheid skep vir sy terugkoms en om hierdie lewe te leef, voluit te leef. Die groot kenmerkende verskil wat opkom in die gelykenis van die 10 meisies, tussen die 5 meisies wat verstandig is en die 5 onverstandig is dat Jesus die onverstandiges nie geken het nie. Met ander woorde, hy die 5 verstandiges wel geken. En miskien kan mens ook sê is, hulle het hom geken. En dit is daai groot kenmerkende eienskap, is die wat Jesus ken, is die wat sal ingaan by hom eendag. Hy het gesê daar, ek ken julle glad nie. Dit moet nogals teleurstellend wees. Maar dink daaraan, jy maak nie die deur oop vir iemand wat jy nie ken nie. As daar iemand klop by jou huis, dan kyk jy eers deur die gaatjie in die deur en jy loer eers om te kyk wie dit is, want jy ken hulle nie. En dan maak jy die deur miskien 'n bietjie oop en vra net uit oor wie is dit wat by die deur staan. Maar jy maak nie net vir hulle oop nie. Maar as dit jou vriende is wat jy goed ken en wat jy gemaklik mee is, dan gee jy sommer vir hulle sleutel vir die deur en 'n kode vir die hek, nee. En dit is hoe dit is. Die Here Jesus maak oop vir die wat 'n verhouding met hom het, vir die wat hom ken, vir die wat hom liefhet, vir die wat hom liefhet en doen wat sy woord sê, want ons bewys ons liefde aan hom deur gehoorsaam te wees aan sy woord. Dis wat Jesus self gesê het. Hy het gesê, as julle my liefhet, sal julle doen wat ek sê. En dit is iets om diep oor te gaan dink, is ken ek die Here Jesus persoonlik? Is ek werklik lief vir hom vandag? Leef ek vir hom, of leef ek vir myself? Doen ek wat sy woord sê? Dink bietjie daaroor. Here's the next point. Get to know Jesus personally. Our life purpose and our life calling is to know Jesus and to know him intimately, to know him like a friend, to know him in a love relationship.
And as we do that, we begin to enjoy and we begin to know His love and we begin to know Him better and better. Any relationship is built on time that we spend together. Time is the currency that is just so valuable. You can never get it back. And we've spoken a lot about time in this series. But time really is the currency of relationships. When you've got time together with your wife or your husband, when you've got time together with your friends, your colleagues, guess what? That relationship begins to grow. That relationship is healthy. Time is the currency of relationships. How much time do you have left over to be with Jesus? To spend with Him in His Word, in prayer, maybe with the church in worship? How much time are you spending with Him? Because that is a way to communicate your love to Him. That is a way to grow in your relationship with Him. Matteus 7 vers 21 tot 23 lees in die Afrikaans nuwe vertaling. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemel ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in U naam gepreek nie, deur U naam bose geeste uitgedryf en deur U naam baie wonders gedoen nie? Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Weereens, Jesus sê vir hulle, jy het al hierdie wonderlike dinge gedoen, demone uitgedryf, geprofeteer, wonderwerke gedoen, maar ek het jou nooit geken nie. En jy was ongehoorsaam. Jy het God se wet oortree. Ken jy die Here Jesus vandag? Dis 'n ernstige vraag en dis iets wat jou diep moet laat dink oor jou eie lewe. Die storie van die 10 meisies is vir ons 'n waarskuwing. Is vir ons iets en hierdie stuk in Matteus is vir ons iets om te laat dink oor ons eie lewens. Ken jy werklik die Here Jesus? Want daar is baie mense vandag wat die skyn van die godsdiens het. Hulle is die vyf meisies sonder olie in hulle lampe, die 5 onverstandiges was dalk lidmate van 'n kerk, hulle het dalk die regte klere aangetree, hulle het dalk geassosieer met Christendom, hulle het dalk gedink hulle doen dinge reg, maar die Here Jesus het hulle nie geken nie. Ken jy hom vandag? En leef jy met 'n verwagting om hom te sien? Want wanneer jy lief raak vir hom, dan gaan jy begin leef met 'n verwagting. Dan gaan jy uitsien na die dag wanneer hy terugkom. Titus 2 verse 12 to 13 says, "And we are instructed to turn from godless living and sinful pleasures. We should live in this evil world with wisdom, righteousness, and devotion to God." That's what a purpose-driven life looks like. A life full of wisdom, a life full of righteousness, a life in devotion to God. And then it says, "While we look forward with hope to that wonderful day when the glory of our great God and Savior, Jesus Christ, will be revealed." So he says, we ought to live this life and abandon the past, abandon the sinful practices of the world as we live with wisdom, righteousness, and devotion to God, with our eyes fixed on the finish line, expecting the return of Christ at any moment. It's like when you go to an airport and you expect a loved one to arrive. You're excited. You can't wait to see them. As they walk through those doors, your heart pounds and you feel joy welling up on the inside. And that's what it should be in us. That we love Jesus so much that there's this joy in us, this excitement in us that wells up because we know we may see Him at any moment. We may meet Him face to face at any moment. 1 Johannes 2 vers 28 sê, nou, liewe kinders, julle moet in hom bly. Met ander woorde, verhouding met Jesus. In hom bly, sodat ons almal niks te vrees sal hê wanneer hy kom nie, en by sy wederkoms nie beskaamd voor hom sal staan nie. Ek wil nie hê dat jy of enige persoon in ons gemeente beskaamd moet staan voor hom eendag nie. Ek wil hê jy moet jou lewe doelgerig leef, met Jesus as die middelpunt, as jou eerste en jou groot liefde, want dan sal jy voor hom staan en jy sal onbeskaamd staan, sonder vrees. Here's another point you can write down. Stay connected to the body of Christ. I could have used the word church there, but I'm deliberate in saying the body of Christ. A lot of people want Christ, but they don't want His body. You can't have Jesus and separate Him from the church. The church is His body. It's the bride of Christ.
And we cannot serve Jesus and love Jesus without loving the church and being part of a church family. That's just impossible. Jy weet, die 5 meisies wat onverstandig was saam onverstandig. En die 5 meisies wat verstandig was en extra olie gebring het, was saam verstandig. Jy is geneig om te word soos die 5 vriende in jou lewe wat die grootste impak maak, waarmee jy die meeste tyd spandeer. Jy is geneig om te leef en die waardes en die identiteit te ontwikkel van die mense waarmee jy die meeste uithang, waarmee jy die meeste tyd saam spandeer. En die Here weet dit, en dit is hoekom hy die kerk gemaak het, om saam te wees, om mekaar te versterk, mekaar aan te spoor en aan te moedig en op te bou. Jy kan nie sonder die kerk nie. Jy kan nie geestelik groei nie, jy kan nie geestelik sterk en standvastig bly sonder die kerk nie. Jy kan nie die aanslae van die vyand teenstaan sonder die kerk van Jesus Christus nie. Ons is beter saam, ons is sterker saam, en ons is gemaak om mekaar te ondersteun en te versterk. En miskien kyk jy hierdie vandag en is jy nog nie in 'n gemeente ingeskakel nie. Dan moedig ek jou aan na die lockdown. Gaan vind 'n gemeente, vra die Heilige Gees, waar moet ek inskakel? Laat hy jou lei. Gaan doen 'n bietjie huiswerk op die internet. Gaan kyk, meeste kerke het websites. En vra dan vir die Here om jou te lei na 'n gemeente waar jy kan inskakel. Na 'n plek wat jy familie kan noem. En waar jy die byeenkomste waar jy kan gaan aanbid, waar jy die woord kan gaan geniet. Dit is so belangrik vir jou geestelike groei. En om olie in jou lampie te hou, om geestelik vurig te bly. As jy 'n disipel vind wat geestelik aan die brand is, wat passievol is oor Jesus, hoef jy nie ver te kyk nie, want jy gaan ergens in hulle lewe, gaan jy 'n gemeente vind wat vurig en passievol is oor Jesus. Want hulle omring hulle self soos 'n kool of 'n stuk hout in 'n vuur, omring hulle self met ander wat vurig is. Hebreërs 10 vers 25 sê ons moenie van die samekomste van die gemeente af wegbly, soos party se gewoonte is nie, maar mekaar eerder aanmoedig om daarheen te gaan. En dit des te meer, na mate julle die oordeelsdag sien naderkom. Wat 'n ongelooflike skrif, nê? Hy sê, moenie wegbly van byeenkomste waar jy kan aanbid nie. Dit is so maklik om lui te word. Die vyand sal jou oortuig en jou laat dink dat dit oukei is. Maar hy sê, met ons oë gerig op die oordeelsdag, met die einde wat naby is, sê hy, net soveel meer behoort ons saam te kom, behoort ons te aanbid, want dat is iets wat gebeur in 'n tyd van aanbidding en saam wees, in 'n tyd van die woord geniet. Daar is iets kragtig wat gebeur, en dit versterk jou, dit berei jou voor vir die week, dit kry jou gereed om in jou sendingveld in te gaan, en 'n verskil te maak in jou wêreld. Dit berei jou voor om doelgerig te leef, wanneer jy by die gemeente was. En daar is altyd die versoeking om maar nog 'n naweek weg te gaan en maar nog 'n breek te vat of by die huis te bly of te laat te slaap op 'n Sondagoggend. Maar ek kan vir jou sê dat niks gaan die olie vinniger uit jou lampie uittap as dit nie. Wees betrokke by jou gemeente. Vind 'n plek om te dien. Wees betrokke by die lof en die aanbidding. Dit sal jou stig, dit sal jou oorig op Jesus. En dit sal jou toekomsverwagting vir sy terugkoms in jou opwek. Ek wil vir julle afsluit met hierdie laaste skrif. Dit is so belangrik dat ons die terugkoms van Jesus versnel. Dit gebeur wanneer ons die evangelie verkondig en dit vind plaas in die konteks van die gemeente. Dit is in die kerk waar ons juist leer om te getuig van Jesus en sy goedheid. Kom ons lees wat sê dit in 2 Petrus 3 vers 10 tot 14. Het sê, maar die dag van die Here sal so onverwags kom soos 'n dief. Dan sal die hemele met 'n groot gedruis verdwyn, die hemelliggame in vuur opgaan en die aarde met alles wat daarop is vergaan. Aangesien alles om ons so gaan verbrand, met ander woorde, aangesien alles so tydelik is, aangesien dit wat ons hier op aarde het net vir 'n kort tydjie hier gaan wees, sê hy dit, moet julle leefstyl soveel meer aan God toegewy wees en moet julle naby aan hom lewe in verhouding met hom. Sien uit na die dag van God en maak dat dit nog gouer kom. Met ander woorde, versnel dit. Die dag waarop die Here die hemele aan die brand sal steek en die hemelliggame in vlamme sal wegsmelt. Maar ons sien uit na die nuwe hemele en 'n nuwe aarde soos God beloof het. Daar sal almal voor God reg lewe. Daarom, geliefdes, terwyl julle wag dat hierdie dinge gebeur,
moet julle hard werk om vlekkeloos en sonder fout deur God bevind te word. Lewe in vrede met God. Wow. Dit is so ongelooflik belangrik dat ons nie vergeet dat hierdie aarde, hierdie aardse goed wat ons het, ons huise, ons besittings, ons geld, is net tydelik. En hy sê, onthou dit. En met dit in gedagte sê hy, lewe met jou lewe toegewy aan God, naby aan hom, in 'n verhouding, in 'n liefdesverhouding met hom. Gee alles wat jy het vir hom. Gee jou tyd, jou finansies, jou werk, gee jou talente, jou gawes, gee dit vir hom, stel dit tot sy beskikking. Wees 'n goeie rentmeester van alles wat God jou gegee het. Jou tyd, die geleenthede wat oor jou pad kom. En jy sal sien, jy sal eendag voor hom staan en jy sal beloon word. Ons kan van vandag af kies, elke dag om te leef asof Jesus môre terugkom, om die meeste te maak daarvan, om nie ons tyd te mors nie, om nie ons geld net te mors op tydelike dinge nie, om te belê in die ewigheid. En ek sê jou, ons sal voor God kan staan met olie in ons lampies. Ons sal opgewonde wees met sy terugkoms en ons sal nie beskaamd wees nie. Ek wil afsluit vanoggend en vir jou net vra, waar is jy vandag met Jesus? Hoe naby leef jy aan hom vandag? Hoe is daar olie in jou lampie? Is jy soos die 5 onverstandiges waar jy miskien weet van hom, jy het miskien godsdienstige agtergrond, maar jy leef so ver van hom af weg. Die Here Jesus nooi jou vandag met oop arms om hom te leer ken, om deur sy woord en deur gebed, deur tyd saam met hom te spandeer, om hom in 'n liefdesverhouding te leer ken. En wanneer jy begin leef in gehoorsaamheid aan sy woord, dan gaan jy sy teenwoordigheid en sy nabyheid al hoe meer ervaar in jou lewe. En sy seën gaan jy ervaar in jou lewe. En jy gaan sien, jy gaan begin om 'n doelgerigte lewe te leef, want 'n doelgerigte lewe is gevind in Jesus Christus. So dink bietjie oor jou lewe. Dink oor wat in jou hart aangaan vandag en bring dit voor Jesus vanoggend. Miskien is dit vanoggend die eerste keer dat jy jou hart vir Jesus gee. Doen dit dan vandag. Bring dit voor hom. Sê vir hom, Here Jesus, ek glo in U om my te red van my sonde. Bid en vra hom om jou te red en bekeer jou dan van jou ou lewe en bring alles wat jy is voor hom. Kom ons bid. Here Jesus, ons dankie dat U terugkom vir die kerk, dat U ons nie hier alleen gaan laat nie, dat hierdie wêreld nie die einde is nie, maar dat daar 'n ewigheid vir ons voorlê in U teenwoordigheid. En Here, ons wil gereed wees soos daai 10 verstandige meisies met olie in ons lampies. Ons wil wakker wees, want ons weet nie die dag wanneer U gaan terugkom nie. En Here, ons wil betrokke wees om daai dag te versnel, om deel te wees van die verspreiding van die evangelie van die Here Jesus in ons wêreld. Ons wil getuig. So gee vir ons die krag van die Heilige Gees, bid ek, sodat ons sal kan getuig. En leer ons, Here, om van dag tot dag die meeste te maak van ons lewens op aarde. Ek bid ook vir almal wat siek is en wat swaar kry in hierdie tyd, almal wat finansiële behoeftes het. Ek dank U dat U die God is van deurbrake. Ek dank U dat U die God is van wonderwerke. En ek bid 'n wonderwerk oor elkeen se lewens af. Here, bewaar ons en hou ons veilig in hierdie tyd, totdat ons weer fisies bymekaar kan kom. Ek bid dit alles in